My name is Cilliers Brink. I'm running to become the mayor of the Tshwane Metro. And as I go along, I meet very interesting people and learn new things. And today, I am on a snail farm in Onderstepoort to meet Lorraine Ackerman. So does rock have the ability to bring people together? En ek het gestruikel. Jy doen maar wat jy weet, dis reg. And that's really important. That's wonderful. It's great for me to hear. What is it like living here? To be honest, we love living in the city. Lorraine Ackerman, jy is 'n slakboer. Ja. Nou kom ons begin. Wat maak mens met 'n slak? Oh, jy kan hom eet. En dan medisinale gebruike, kosmetiese gebruike en dan ook organiese kunsmis. Hoe het jy 'n slakboer geword? Ek is eintlik 'n fotograaf en ek het 'n bekende skrywer, digter, sanger hier kom afneem op hierdie hoewe. En toe ek hier kom, toe is ek verlief op die plek en die bestaande eienaar, Hein Austin, het toe nou met slakke geboer en hy het toe nou 'n belegger gesoek en ek het vir hom gesê ek kan vir hom 'n belegger bring. Belegger het toe nooit gerealiseer nie en toe lê Toe word jy die belegger. En toe lê ek hom en sy handlanger Max af en ek begin toe te boer. So ja. Is daar baie slakboere in Suid-Afrika? Nee, dis 'n baie nisboerdery. So daar was opkomende boere, maar almal het nie deurgetrek nie. So ek boer van 2019 af. Dit moet vir jou 'n aanduiding gee. Ja, ek lei mense op om slakboere te word, want daar's 'n groot behoefte en 'n mark vir slakke en die byprodukte van slakke. So ek is super opgewonde. En jou kliënte tipies, jy hoef nou nie die name te noem nie, maar wat se tipe mense kom na jou toe en sê jy's 'n slakboer, ons wil slakke hê? Weet jy wat, mense volg my op sosiale media, nê? En dan almal klim op die bandwagon, want hulle wil geld maak. Ja, daar's baie geld te maak, hè, maar my kliënte aan wie ek verskaf is naturopate, jou natuurlike geneeskundiges. En dan is daar van ons mediese dokters en van die apteke in hierdie area wat vir my van my produkte koop. So ja, in 'n neutedop, dis my kliënte. En as jy moet advies gee vir iemand wat 'n slakboer wil word, wat begin jy sommer daar met die slak wat jy in jou Nee, tuin optel? Weet jy wat? Jy kan seker, want hierdie is die Helix aspersa maxima slak waarmee ons boer. Die een in die tuin is jou Helix aspersa miller. So hy's bietjie kleiner as hierdie slakkie. Hierdie Okay, is so toe jy nou gesê het die slakke wat mens eet, daai is nie 'n tuin. Ons eet nie die tuinslakke nie. Gaan kyk, hulle hulle Ons eet noem- hierdie slakke wat anders is. Hierdie is die slakke, maar hulle noem hom ook die common garden snail. So dis jou tuinslakkie wat jy eet in die restaurant. Regtig. Ja. So die van ons wat gedink het dis anders as die Dis hierdie slakkie, hoor. dis hierdie slakke. Dis So net soos dat julle dit weet. Ja, dis hierdie slakkie, hoor. So en dan oorsee gebruik hierdie ouens hierdie slakkies om op die vrouens se gesigte te loop. Kosmeties, daar's 'n groot mark en 'n groot behoefte aan slakke in die kosmetiese wêreld. Ek fokus glad nie daarop nie. Ek wil mense gesond maak en ek wil hulle gesond voer. So nou gaan jy vir my vra, hoe wil ek hulle gesond voer? Ons maak organiese kunsmis. So my hele proses met die slakke is ons groei hulle, ons slijm hulle. Die slijm verpoeier ons wat dan nou in ons produkte gebruik word vir die medisinale ouens. Ons het 'n hele SSL, moenie vir my lag nie. Ons het 'n SSL medisinale reeks van verslanking tot hoë bloeddruk, prostaat. Daar's 'n magdom van hierdie SSL produkte wat mense genees. So ons vennote is in dat Western Herbal Medicine Group in Pretoria Noord. Hulle is naturopate, hulle formuleer al ons goed. Noordwes Universiteit is betrokke, hulle onderskryf al ons produkte. So ons het bietjie gevorder met hierdie. Nou die rede hoekom ek lag, is want ek het beloof ek gaan die ding in my hand vashou Jy moet. en ek Jy weet moet. nie of ek heeltemal lus was daarvoor nie. Maar hy lewe die Hierdie slakkies lewe. Hulle kleef nou aan mekaar vas. En as jy hom daar 'n bietjie op sy voetstukkie gaan sien, dan kom die slijm uit. Ah, en dis wat jy gebruik. Dis die slijm wat ons gebruik in ons medisinale produkte, kosmeties ook. Ons het so 'n klein kosmetiese reeks. Ek verskaf poeier aan 'n kosmetiese maatskappy wat uitvoer Dubai en Londen toe. So ja, ek is super opgewonde, Celia. Lorraine Ackerman, dis great om jou te ontmoet. Baie dankie. En jy is nooit te oud om iets nuuts te leer nie. Absoluut. Dis hy. Dankie. Baie dankie. Dankie, Celia. So does rock have the ability to bring people together? En ek het gestruikel. Jy doen maar wat jy weet, dis reg. And that's really important. That's wonderful. It's great for me to hear. What is it like living here? To be honest, we love living in the city.